U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. Man, sal ek vir jou sê, kry julle ook koud? Nee, kyk, die winter se pote het nou hier tot bokant my knie kom opklim. Ek dink daai pareltjies van ons daar gaan vir my sê, ma, dit sneeu. Hoekom het hulle so rukkie terug vir my gesê dit sneeu daar op die Matroosberge? En nou kry ons al die Kaapse koue. Ek en Johan het so gehoop ons gaan 'n bietjie sneeu sien terwyl ons die 7 maande daar onder in die Wes-Kaap gekuier het, maar helaas het ons toe nou teruggekom voordat ons kon sneeumanne bou. Ek wil graag, terwyl ek hier buite sit, met julle ietsie deel. Die vink is nou redelik stiller. Maar hier is 'n boom waar in hierdie vinke omtrent 'n boskonsert van epidermiese proporsies hou. Omstreeks so 5:15 se kant, elke oggend klokslag, is dit soos 'n switch wat jy so aansit, né? Soos 'n lig wat jy aanskakel, dan gaan hy vinke af. Hulle is almal gelyk wakker. En dan omtrent dieselfde tyd in die aand ook, so hier by 5 uur se kant, dan gaan hulle mal. En dan nou hierdie tyd, wanneer die sterretjies uitkom, dan raak hulle stiller. En is bome nie maar net 'n pragtige, pragtige erfenis nie, nê? Hulle gee vir ons lekker suurstof en ons voer hulle met koolsuurgas. Dis soos my biologie onnie my geleer het. Op skool, julle is dan ook so geleer. En dan gee hulle natuurlik vir ons lekker koelte. In die herfs in waar ons nou is, eintlik die late herfs, strooi hulle vir ons die pragtigste mooi bont blaartapijt op die grond. En selfs wanneer hulle van hulle se takke kaal is, maak hulle die mooiste skaduwees en heerlike rusplekke vir hierso by ons die ou groot bosduwe in die Adidas. Ek lees so 'n pragtige stuk oor bome plant wat Linda van Wyk hier op Pinterest skryf. Terloops, julle kan maar bietjie gaan kyk, haar goed is pragtig. Ek is baie lief vir haar gedigte. Sy skryf: plant vir my 'n boom. Plant vir my 'n boom wat op 'n helder herfsoggend sy takke soos 'n sonsambreel oop kan sprei. Wat sy blare afgooi in 'n bont vloer tapijt van geel, abroos en magenta. Plant vir my 'n boom met sterk takke waarin kinders boomhuise kan bou. 'n Boom met 'n dik genoeg stam sodat eekorings daarteen op en af kan draf. Plant tog vir my 'n boom met genoeg sytakke, geklee in groen goud, waarin bokmakkerie en hoephoep hulle nesse kan bou. Waarin loeries vir 'n wyle sal wil vertoef en wat hoog genoeg sal groei sodat uile daarin kan broei. Bovenal, plant vir my 'n boom, omdat lank nadat jy weg is, hy nog steeds diep geanker sy skaduwee oor my sal sprei en ek sy arms wyd om my en ek my arms wyd om sy stam kan gooi. Hoe kosbaar is dit nie, nee? Bome is baie spesiaal. En hier oralste om my, by die nuwe huis waar ons bly, is daar sommer baie, baie pragtige mooi bome. Groot is, vet is, maar is, lang is, bont is. Hier is nog nie 'n kaal boom hier om my nie, so die winter is nog nie heeltemal hier nie. Maar 'n boomryke plek is 'n baie mooi plek. Nou ja, mag jy soos 'n boom geanker wees vandag en mag jy lekker warm wees soos die voeltjies nou daar in die nessies en is. Net kyk, ek dink hulle is snoesig nou. Hulle kies altyd die bome met die digste takke en dis waar hulle nessies bou. Daar moet altyd 'n paar wees nog 'n laaste sê, nê, hoor daar. Hoor julle hulle. Dis tyd vir 'n lekker warm koffie of dalk 'n lekker warm sjokolade. Nou ja, toe. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop.